Dis 'n vars oggend in Tinkeltuin. Die son loer oor die blommetjies en die klein winkeltjie maak sy deur oop. Goeiemôre, Tinkeltuin. Kyk net hier. Ek het vandag 3 rooi appels. Hulle lyk heerlik. Ek hou van appels, Tannie Dila. Kom ons tel hulle saam. 1, 2. O nee, daar's net 2. Pieter kyk rond. Sy kop draai links en dan regs. Waar kan die appel wees? Hy was dan nou net hier. Moenie bekommer nie, Pieter. Kom ons soek saam. Hulle stap verby die parkie, verby die blomtuin. Wag, kyk daar. Daar lê die appel langs een van die mooi blombeddings. Hier is die appel. Hy het net 'n bietjie weggerol. Dankie, Pieter. Jy het my mooi gehelp. Dis reg, Tannie Lila. Ons deel mos in Tinkeltuin. Tannie Lila gaan haal die ander appels. Een vir jou, een vir my en hierdie een gaan ons deel. Hulle sit saam op die bankie, kou stadig en glimlag vir mekaar. Wanneer ons deel en ander help, voel alles sommer beter. Ja, in Tinkeltuin help ons mekaar altyd. En so leer Pieter en Tannie Lila: as jy deel en help, raak selfs 'n verlore appel 'n gelukkige storie. Tata maatjies, tot volgende keer in Tinkeltuin.